Jero. Ek graag Jero, môre. Ja, môre. Sien nou. Right. Ja, great. Ja, die kakkies kry om saam te werk. Goeie. Ek weet nie waar jy is nie. Wie hamer hy? Waar? Ja, goed, die papa. Wow.
foon nog net 'n foto van daai vis. Hoorie nie? Voorin? Ja. Ek wil net 'n foto van die foon met die foon vat. OK. Right. Arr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 r
Wag net, jy het gery. Het ons. Dankie. Maar jy Ek speel lekker. Maar daai draaitjie boortjie op die sifok. Dink jy vir daai kant toe? Wil jy gou kyk? Amper het ek aan die bossies ingery. Jy wens se amper daai. Dink jy te mooi gekant. Ja. Dis jammer ek kan dit nie ek jy sê jy dink video's af. Hy seker. Nou wat gaan ek nou vir Marihans met al die staat tussen my tande? Die pad my shot is te klaar. Het is nie rarig aan die kees en het ons. Ja, ek was lang voor uitruid. Die strijder geraal. 48 kilo. Huh? 48. Tot een seer is. Ja man, die ding sê ek nog 120 kilo's ruid. 120? Ja. Ja,
Gewoon ek het amper op die huis toe kom. Kom ons sê maar flikker my goed. Nee. Okay, hulle het geflikker.